Dit het my voete onder my uitgeslaan. Ek het amper nou vir die eerste keer geweet waar voor die kaas staan wat altyd daar op constant op die Facebook staan. Maar wat vir die wonderlikste was, was die terugvoering van oudgarsies, van mense en allemaal lief en dierbaar, selfs vreemdelinge. En dit het my in hierdie paar dae so verryk dat dit is wat dit vir my beteken het. Omdat ek baie kere vir Afrikaansdag iets doen, wonder ek my elke keer, wat sal een mens gebruik as 'n thema? Daar was 'n jaar wat ek dit gedoen het vir Armand Cook Kaal, wat die spreker was, en toe kon ek daarom baie gemakkelijk met die woord kaal speel. Maar nou hierdie keer was dit Constant van Graan wat die spreker was. En daarom het ek besluit om die see maar 'n ka te maak. En dis soos ek uitgekom het by die constante lekkerte van Afrikaans. Ek dink, dit gaan jou verras deur te sê, dit was die ernstiger deel. Namelijk, ek word altyd verryk deur Darlene Matthee. Ek word altyd verryk deur iemand wat die onaanraakbare tasbaar kan maak. En dis wat ek gedoen het. Dis wat gedoen is. En dis al wat ek gedoen het. Ek het aan hulle werke geraak. En dit tasbaar gemaak. Ek is vir myself snaaks. En ek dink dat die wêreld kan aangaan. En wil maar kiesie swaai, as jy kan lag. Ek dink, as ek moet sê, sal ek sê, is dit bokant of onderkant? Nee, kom ek sê liewerste koffie en melktaart.